baie fascinerende ding is wanneer een span ver voorloop en hy verloor. Ek sal nooit vergeten, een klompe jare terug, die blou bulle, nou, ek sê dit nou nie te hard nie, want ek is nie so goed met rugby nie, maar ek is een blou bul, het die blou bulle verskrikkelijk ver voorgeloop op Loftus teen die Vrystaat. Die Vrystaat moes soos een enkele minuut voor die einde, as hulle sou wou wen, wat nou natuurlijk toe nie meer kan gebeur nie, as hulle sou wou wen, moes hulle 2-3 druk en nog een van die skoppe ook oorkry, dan kon hulle wen. En ek het vir myself gesê, as die Vrystaat vandag wen, gee ek glad nie om nie, hulle verdien dit. En jou werkelijk waar, binnen die paar minuut, druk hulle onmiddellike 3, skop om mis, net daarna, druk hulle nog 3, die tyd was reeds verby gewees, in die hoekvlaggie, en hulle skop om oor, en hulle wen. Die goed, ek het dit oor en oor gekyk, mens kan nie genoeg daarvan kry nie. Wanneer iemand in beheer is, vol selfvertroue is, en sê, ek kan nie meer verloor nie, en hy dan verloor. En dit is omtrent die verhaal van die kerk, want die kerk het vorm aangeneem in een context waar hy nie in beheer was nie, waar hy bedreig was, waar daar een ander regering was, ander godsdienste, en hulle het die christene vervolg. En in daardie context, in bedreig, en in daardie context sê Jesus, julle moet sout en lig vir die wêreld wees. En toe doen hulle dit. Hulle het mense wat moeilikheid gehad het gekry, hulle het hulle hoop gegee, hulle nuwe rigting gegee, hulle het antwoorde vir hulle gehad. Hulle het, dit het nuwe mense geword, dit het 'n alternatiewe gemeenskap geword. En die kerk het geweldig gegroei. En toe kom 300 na Christus, bietjie meer in Constantinus aan bewind, en hy is 'n Christen en hy verklaar dat die kerk staatsgodsdienst word. En skielik is die kerk uit sy diepte uit. Hy is nie gewoond om so te wees nie. Hy is nie gewoond om in 'n context waar hy beheer het, kerk te wees nie. En hy het helemaal verval. Sy diepte het weggegaan, daar het 'n vervlakking ingetree. Een van die laagtepunte in die kerkse geskiedenis het weens die godsdienstvryheid wat hulle gehad het ontstaan. Die kerk is nie gemaak om in vryheid karakter te hê nie. En ons bid baie keer en sê mense, Here, dankie dat ons U in vryheid kan aanbid. Besef ons wat ons sê, want daarmee is ons nie goed nie. Ons is soos die span wat ver voorloop, wat net selftevrede geraak het, te veel selfvertroue gehad het en toe verloor het. Die kerk se karakter kry hy in swaar kry, wanneer daar druk op hom is. Nou, dis 'n redelik logiese ding. Mens sou dit graag anders wou hê as mens in vryheid lekker kon ontwikkel. Maar karakter ontwikkel nie lekker in vryheid nie, soos 'n goeie golfswaai nie lekker ontwikkel voor 'n TV-skerm nie. Jy kan hom kyk tot jy blou is, hoe hy moet wees, die terugstrek, die deurswaai, alles. En dan gaan jy, vir alles jy leekers nog nooit gespeel het, en jy vat 'n stok, en dan lag mense vir jou. Dis so ver van die werklikheid af as nog iets. Jy moes maar iewers bietjie gesweet het, bietjie gesukkel het, jy moet voel die stok in jou hand, jy moet bietjie gesukkel het, dan kan jy kyk, dan het dit sin. Maar dan moet jy ook weer teruggaan. Al het jy hoe lang gesukkel en toe die regte ding gesien, as jy hom nie gaan reg maak nie, gaan jy meer reg kry nie. So die kerk ongelukkig, sy karakter, word in tye van druk en swaar kry gevorm. En dis met enige mens so, jy word in swaar kry gevorm, jy kan wanneer dit goed gaan, kan jy daai karakter dan gaan uitleef, en dan kan jy 'n verskil maak. Maar jy gaan nie 'n verskil maak, as jy nie iewers die weerstand gehad het nie. En ons, die kerk, het die Here gesê, sy werk is om uit te brei. Is om na buite te gaan en mense in te kry wat hom nodig het. Mense wie sy lewens deur mekaar is wat stikkend is. Mense wat dom besluite neem. Mense wat verwerp is. Mense wat deur die samelewing verstoot is. Dis die mense na wie toe die kerk gaan. Hy soek hulle as het ware en sê, kom, ek wil julle help. En mag die Here julle help om vandag saam lekker te kyk na Kolossense 4, wat ons help. Om die reëls te kry, vir hoe toon ons karakter in die wêreld? Hoe word ons mense, by wie 'n stikkende wêreld veilig voel? Hoe verdryf ons die donkerte? Hoe gee ons smaak in mense se lewens? En dis waarvoor ons geroep is. As ons dit nie doen nie, is ons nie kerk nie. Julle gaan lekker daaroor dink, mag die Here vir julle kragte gebruik. Here, dankie, dat U die kerk geroep het, en dat U hom geroep het om 'n verskil te maak in die wêreld. In 'n stikkende deur mekaar wêreld. En vir ons is dit vandag 'n voorreg om U te volg. Nie om voorspoed te hê nie, nie om waarborge te hê nie, maar om U te hê. En mense in te nooi in U koninkryk uit te brei. Om hulle na plekke toe te vat waar hulle nie was nie. Waar elkeen van ons as het ware daardie GPS in ons hand het en ons stap doelgerig na ons bestemming toe. En
ons maak een verskil, ons trek mense in. Jezus, wonderlijk Heere, dank je dat U bij ons is en dank je dat U ook vandaag samen met ons is. Aan U naam al die eer.